gebly toe, en ek sê vir aan die Davey, die van julle wat nie weet nie, Cathy Viljoen, sy ma, is my tannie, Cathy Viljoen is my niggie. Sê ek van Tannie Davey, ek het ou geleer van snoei, toe snoei ek haar roosbome, hulle het nooit weer gegroei nie. Want die doel is om iets te snoei, sodat hy meer vrug kan dra. Ek het in my onkunde, het ek seker maar bietjie, in my oorywer het ek seker maar die verkeerde goed, ek het hom onder die oog gesny en bo die oog. We can plan our lives according to our desires, and we may do things that are not in line with the Word of God. We may even think that we can get away with some things that we do that are not right in the eyes of the Lord. And we can pretend to be something that we are not. But there comes a day and all will be revealed in the eyes of the Lord and in the world. C.S. Lewis gives us this brilliant illustration. Most of man, most of man's psychological makeup is probably due to his body. When his body dies, all that will fall off him. And the real central man, the thing that chose, that made the best or worst of this material, will stand naked. All sorts of nice things which we thought our own, but which were really due to a good digestion, will fall off. Some of us. All sorts of nasty things which were due to complexities or bad health will fall off others. We shall then for the first time see everyone as he or she really was. And I say, and there will be surprises. You see? Ons kan voorgee. Ons kan verskillende prentjies aan verskillende mense weergee. Ons kan wees, soos die spreekwoord sê, ons huil saam met die wolwe en ons lag saam met die jakkals. Ons kan voorgee om te wees dit wat ons nie regtig hier in die binnekant is nie. Maar daar kom die dag, wanneer daardie dag kom, wanneer ons voor die Here staan, dan val al daardie dinge weg. En mense gaan my en jou sien soos wat ons werklik is. En daarom is dit nodig vir u en vir my, om by die Here uit te kom en te sê, Here, deursoek my. Die psalmdigter sê, deursoek my hart en kyk of daar by my 'n weg is wat lei na die verderf. Om daagliks voor die Here te staan en te sê, Here, help my om hierdie dag te lewe soos wat u wil en nie soos wat ek wil. God, the grand master weaver, as ek nou Ravi Zacharias se woord kan gebruik, seeks those with tender hearts so that he can put his imprint on them. God is looking for people with a softness inside. Manne, ek wil vir jou sê om te huil is nie 'n skande. Om hartseer te word as daar iets gebeur wat nie mooi en nie goed is nie, dis nie 'n skande nie. Dit wys van 'n sagtheid hier binne. En soms wil ons dit verdruk en ons wil dit 'n macho beeld gee na buite. Your hurts and your disappointments are part of that design. To shape your heart and the way you feel about reality. The hurt you live through will always shape you. There is no other way. If only you are willing, only if you are willing to pray sincerely for God's will to be done, and are willing to live the life apportioned to you,
will you see the breathtaking view of God that He wants you to have through the windows He has placed in your life. Wat bedoel ons daarmee? As ons onsself oorgee aan Hom en ons sê, Here, help my om te kyk soos wat U kyk. Help my om te sien wat U sien. En ek het die afgelope week het ek dit meer as een keer gesê, en ek dink ek het dit verlede Sondag ook gesê, dat die Here is besig om al hierdie drade wat van ons lewe wat so afkom, om te vat al die omstandighede en die dinge wat gebeur, om dit te weef, en dan aan die einde van ons lewe kyk ons terug en ons sien 'n volmaakte prentjie. Dan kan ons kyk en ons sien hierso is rooi. Daar's wat ek seer gekry. Daar's het die lewe my 'n dwarsklap gegee. Maar as ek kyk, dan sien ek, in dit alles is dit ingeweef in 'n perfekte prentjie. Ons lewe nie in 'n perfekte wêreld, maar ons behoort aan 'n perfekte God. Wat sal vat dit wat met ons gebeur. Hy is seker, hy het 'n plan in sy agterkop wat hy van ons wil maak, en omdat ons in hierdie wêreld is, maar nie van hierdie wêreld nie, gebruik hy al hierdie goedes om ons te vorm en te bring soos wat hy wil hê ons moet wees. You cannot always live on the mountaintop. But when you walk through the valley, the memory of the view from the mountain will sustain you and give you the strength to carry you through. So where does one begin? By eenvoudig, with self-crucifixion. In effect, we go to our own funeral and bury the self-will so that God's will can reign supremely in our hearts. Our will has no power to do God's will until it first dies to its own desires and the Holy Spirit brings a fresh power within. Ek het nie die vermoë om God se wil te doen. Luister nou mooi. Ek het nie die vermoë. Ek moet eers my eie wil aan die kruis laat hang. Of na die kruis toe vat, of om te erken dat my eie ek het in Christus Jesus aan die kruis gesterf. Dan kan ek sê soos Paulus, ek is met Christus gekruisig. Dis die basis van die Christelike lewe. Ek is met Christus gekruisig. Ek lewe nie meer nie. Maar die lewe wat ek nou leef, leef ek in die geloof in Hom, wat my lief gehad het en Homself vir my oorgegee. My lewe, sê Paulus, is verborge in Christus. In Christus het God die wêreld met Homself versoen. We all have dreams for ourselves. We all have dreams for our children. But the greatest dream of all is to know God and to know what He has intended for our lives. He wants our all. And I love how Ravi Zacharias puts it. To consume the best for yourself. Luister hierna. To consume the best for yourself and give the crumbs to God is blasphemy. A heart that truly worships is a heart that gives its best to God in time and substance. A heart that truly worships God gives generously to the causes of God. Causes that God cares deeply about. I have to wonder whether someday we may wake up to discover that all our incestuous spending on ourselves and on our frantic construction of excessively luxurious places of worship, even as we ignore for the most part, the hurting and the deprived of the world, filled God's heart with pain. Toe ek dit lees en ek besef hoe waar dit is, gaan kyk na die plekke wat die mense bou. Ek wil dit nie afkraak nie, dis hulle saak, maar ek wil vir die saak sê daar gaan 'n dag kom wat God gaan beginne oordeel oor dit. Wat miljoene
rande word gespandeer. En net langsaan is mense wat doodgaan van die honger. Wat die klere het om aan te trek. Wanneer die Here ons bring op 'n punt waar ons sê, Here, ek kan nie meer. Wat wil jy moet ek doen? Paulus het weggehardloop van God af in 'n mate. Want Paulus was uit daar gestaan. Klere van die ouens wat vir Stefanus doodgegooi met klippe, was aan sy voete gelê, 'n jong man met die naam van Saul. En hy het gesien, hy het iets in Stefanus gesien, wat met hom gespreek het. Want van toe af, toe wil hy die hele kerk uitwis, want hy wil nie dit sien weer, wat hy gesien het. Hy wil dit uitvee, hy wil nie weet daarvan nie, totdat die pad na Damaskus toe, die Here hom stop. En onmiddellik het hy geweet, want hy op die grond val, sê hy, wie is die Here? En Jesus antwoord hom, hy sê, ek is Jesus wat jy vervolg. Volgende woorde, wat wil u hê moet ek doen? En die Here het vir hom gesê, Saul, dit is hard vir jou om teen die prikkels te stop. Wat 'n prikkels? Hierdie prikkels wat hy gesien het in Stefanus, die prikkels wat hy gesien het in al die kinders van die Here wat hy uit die huise uitgebring het. En as ons hom dan aanvaar as die spulpunt van ons bestaan, gebeur iets wonderliks in ons lewens. Hy verander ons begeertes. Nie net wat ons doen nie, maar wat ons wil doen. Dit is die werk van die Heilige Gees in ons binneste. Ek het altyd, wanneer ek hier staan en bely het allerhande goeie. Maar was 'n tyd, ek en Boma was getroud, en sy het elke Sondag kerk toe gegaan, by die huis gesit. Ek kan die Here net so goed dien by die huis. Na die plate geluister, al die goeders. En as hy terugkom, ek was te bang sy kom tot bekering. Want dan gaan alles verander en dan gaan dit nie so lekker wees. En weet jy wat? Toe ons altyd tot bekering kom, verander die Here dit wat hy in my wil. Dan pla dit jou nie meer dat jy nie meer kan gaan dans nie. Dan pla dit jou nie meer dat jy nie meer 'n dop kan gaan drink nie. Nou skrik julle. Haai jongen, het jy ook gedop? Ja. Okay. Maar die Here het my verlos. Ek het gekom op die punt waar dit nie meer vir my saak maak nie, dat ek nie meer wil nie. Filippense 2:12. Daarom my geliefdes, soos julle altyd gehoorsaam gewees het, nie in my teenwoordigheid alleen nie, maar baie meer nou in my afwesigheid. Dan sê Paulus, werk julle eie heil uit met vrees en bewering. En dan kom Paulus en hy sê iets. Hy sê, want dit is God wat in julle werk om te wil, sowel as om te werk na sy welbehaag. Doen alles sonder murmurering en teespraak, sodat julle onberispelik en opreg kan wees, kinders van God, sonder gebrek te midde van 'n krom en verdraaide geslag, onder wie julle skyn soos ligte in die wêreld. Wow! Is ek 'n lig? Is ek 'n lig waar ek werk? Skyn ek? Deurdat julle die woord van die lewe vashou, my tot 'n roem teen die dag van Christus, dat ek nie verniet geloop of verniet gearbei het. Want dit is God wat in julle werk om te wil, om te doen na sy wil, of te werk na sy welbehaag. As jy vanmôre hier so sit en voel hierdie wollinge in jou, is die Here wat in jou besig is om te werk. Want hy wil hê dat sy doel in jou lewe vervul moet word, waar jy is en watter pad ons ook al loop. Die Here is nie beperk met tyd,
afstand. Hy is ook nie beperk met ouderdom. Al is jy hoe oud vandag? Al dink jy dit is verby, dan wil ek vir jou sê, die Here kan jou nog al die tyd gebruik. Jy moet net gewillig